Oomblik in ons skik en ons mag dit wees met wat in Orania gebeur het, die groei wat hier was en die vooruitsigte van groei. Maar ons moet onthou, daar wag eintlik 'n volk van etlike tienduisende, indien nie honderdduisende, wat heenkome in die toekoms sal soek. En ons kan nie bly staan by wat ons in Orania gedoen het en net van hom 'n modeldorp maak nie. Daar sal iets baie groters moet wees. Want of jy nou bereken wat wil jy vir die Afrikaner doen, wil jy vir 1% van hulle heenkome soek? Of wil jy vir 10%? Of vir 80%? Wat wil jy vir die Afrikaner bewerkstellig? En na my eerlike en my redelike ontleding van die werklikheid, is daar nie 'n alternatief vir Orania.